Vandag se skriflesing kom uit Psalm 51, ek lees vir jou van vers 3 tot 14. Wees my genadig, o God, in die troue liefde. Wis my oortredings uit in die groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek en van my sonde bly ek altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in U oë. U uitspraak is dus reg en U oordeel regverdig. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaaid toe my moeder swanger geword het. Maar U verwag opregtheid diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet hoe U wil dat ek moet lewe. Neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U het my verbrysel, laat my weer jubel. Moet tog nie agslaan op my sondes nie, wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart, o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Moet my tog nie van U af wegdryf en nie die Heilige Gees van my wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. Laat my U weer met toewyding dien. Die gedeelte wat ek gelees het is Dawid se gebed wat hy bid nadat die profeet Nathan na hom toe gekom het om vir hom te sê, jy is die skuldige ene, jy is die een wat oorspel gepleeg het met Batsheba, jy is die een wat haar man laat doodmaak het. En dan het Dawid berou, opregte berou, en hy bid en hy vra, Here, vergewe my, wees my asseblief genadig, wis my oortredinge uit. Was my skoon, sê hy, was my skoon van my skuld en reinig my van my sondes. Hy draai nie doekies om nie, hy probeer nie ontken dat hy verkeerd gedoen het nie, hy probeer nie verskoning maak vir die feit dat hy verkeerd gedoen het nie, hy probeer nie verskoning maak vir sy sonde nie, nee, hy erken dit en daarom sê hy, ja, my oortredinge ken ek, van my sonde bly ek altyd bewus. En ek weet, ek het in die Here God gesondig, ek het nie net ander mense met my verkeerde dade seer gemaak nie. Ek het God seer gemaak. En dit is wat sonde doen. Ja, natuurlik raak dit my medemens, raak dit die mense rondom my, raak dit myself, maar dit raak ook God. Dit maak God hartseer wanneer ons verkeerd doen, wanneer ons sonde doen. Daarom moet ons skuld erken en dit bely en met ons sonde breek. Daarom moet ons saam met Dawid ook bid en sê, Here, neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my weer, dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. Want dis die ander ding wat sonde doen. Sonde steel ons vreugde. Sonde verwyder die blydskap uit ons lewe. Wanneer 'n mens in versoeking kom om sonde te doen, dan lyk dit na die beste ding op aarde. Dan lyk dit asof dit die ding is wat vir ons juist vreugde gaan gee. Maar agterna kom ons agter, dit is juis wat ons vreugde steel. Daarom bely vandag jou sonde voor God, wat dit ook al is, wat jy ook al verkeerd gedoen het, dalk in die geheim, dalk is dit iets wat jy gesê het vir iemand, om iemand seer te maak, om iemand af te kraak. Dalk is dit net waar jy nagelaat het om die goeie te doen. Bely dit vandag voor God en vra vir hom om jou te vergewe. En hy sal en hy wil. Here, vergewe my sonde. Soos Dawid bly ek altyd bewus van my oortredinge, van dit wat ek verkeerd doen. Ek wil dit nie langer doen nie, Here. Daarom kom bely ek dit vandag voor U. Daarom kom vra ek, wis my sonde uit. Dankie dat U deur U kruisdood juis my sonde kom wegwas met U bloed. Gee my die genade en die krag en die vermoë om gehoorsaam te wees aan U. Dit bid ek in Jesus se groot en wonderlike naam, die naam bo elke naam. Amen.